Jaco Moller. Baie welkom by deVonk en dankie dat jy ingestem het om te feature in ons tweede uitgawe van die leefstyl eettydskrif. Baie welkom. Ach, baie dankie en dankie dat ek met julle 'n bietjie kan gesels. Ja, dis 'n groot plesier. Jaco, ek was so geïnspireerd deur jou storie. Jy is 'n kampioen in National Enduro. Jy het op die ouderdom van 18 jou eie besigheid begin en hier's jy nou. Vertel ons 'n bietjie, wie is Jaco Moller en Jaco Moller is maar net 'n ou wat in Tzaneen bly. Op die oomblik getroud met pragtige twee klein kinders. Ja. Maar bietjie om terug te praat oor my motorfietse en my kampioenskappe. Ek het in 2008 begin maar ry op die vierwiele. En ek moet sê my pa het maar seker maar talent gesien of hy wou maar net seker geld gemors het in die sport. Ek seker of van dit was die talent gedeelte. Dit was maar 'n duur storie. Ek het maar lokale resies gery tot en met 2010. Daarmee was ek opgetrek deur die eerste groot span in die nasionale. Dit was Bosman Racing. En daarna het ons goed gedoen ons eerste jaar in die Nationals. Ek het bietjie nuwe plekke gesien. Ek was in Lesotho, Swaziland, ek was bietjie in die Kaap, Montetjie, al die mooi plekke gesien. En toe 2011 kom, toe word ek opgetrek na nog 'n groter span toe, wat sy naam Storm Racing was. Mm-hmm. Nou by Storm Racing was ek bietjie meer betrokke met hulle met my motorfiets. Want hoe dit werk is, hulle is in beheer van my motorfiets. Hulle bou hom, hulle kry hom gereisprep voor hy resies. Yes. En ek was net bietjie meer betrokke in 2011 met my motorfiets gesien hoe word dit gedoen. En ek moet vir jou sê, dis net 'n liefde vir die sport wat ek gekry het, is om motorfietse reg te maak. Yes. 2012 was my jaar. Ek het toe besluit, ek gaan... hulle noem dit 'n privateer raak. Yes. En vir myself ry. Ek het toe besluit om onder Extreme ATV Tzaneen te ry. En ook besluit in 2012 dat ek 'n motorfiets reg maak. Ja. En ek het 'n lokale motorheid begin in Tzaneen. En die res is history. Ek het in 2012 moet ek sê ek het goed gedoen, ek het my motorfiets self gebou en in 2012 was ek SA kampioen in die junior kampioenskap. Ja. En dit is een van my grootste prestasies tot vandag toe. Ja, ons is baie gelukkig en ek dink, soos jy gesê, dit is harde werk om daar te kom, maar ek dink as 'n mens so iets behaal, dit is rarig, rarig besonders en ons is baie trots op jou en ek dink ons hele land is baie trots op jou en dit is regtig 'n baie groot behaling, baie geluk. En weet jy wat my fascineer oor jou storie is, ek wil bietjie meer weet, is jy was 18 toe besluit het, ek gaan my eie besigheid begin en ek gaan doen waarvoor ek lief is. Sê bietjie vir my, watse uitdagings het jy as so, daai storie is 'n mens maar eintlik maar nog 'n kind, nê? Nee. So watse tipe uitdagings het jy gehad? Joh, so groot bil om by die horings te pak om 'n besigheid te begin. Wat was vir jou van jou grootste uitdagings toe jy jou besigheid begin het? Ek kon ook sê vir jou skool maak jy nie reg vir die groot menslewe nie, kon ek sê. Ek het begin om 'n geldjie te leen by my pa en daarmee het ek begin met 'n olie en spaakplaks om te koop en so het ek begin die lokale boere se motorfietsen te service. En van daaf het ek net begin besig geraak en te wees sien, toe moes ek 'n groter plek oopmaak. Ja. Maar kom ek sê vir jou, jy moet klein begin. Daar is nie 'n ding om so groot te begin en jy gaan iewers te kom nie. Ek is trots op wat ek het vandag. Dit is nie baie nie, maar dit is vir my en my gesin, is dit vir ons alles. Ja, weet jy wat, dit is so waar. En ek het jy het nou eintlik my volgende vraag half beantwoord van, jy weet, watse advies sou jy hê vir ander jong entrepreneurs, jy weet, wat graag wil besighede begin.
So ek weet nie of jy iets wil bylas nie, maar jy het dit eintlik baie mooi beantwoord deur te sê jy weet mens moet maar klein begin. Dit is waar almal begin. Jy weet jy begin nie in hierdie groot luxurious besigheid wat miljoene maak nie. Mens begin maar klein. So weet jy of jy iets dalk wil bysit tot daai vraag nie. Net bietjie meer advies vir ander jong besighede, besigheid eienaars of entrepreneurs. Net een en byt vas, die lewe daar buite is baie rof, ek moet sê, jy gaan nie in 'n plek instap en 'n huge salaris verdien nie, jy gaan klein begin en jouself opwerk. Ja, nee, verseker, dis baie waar hoor, en sê vir my, Jaco, het jylle bietjie iets opwindends wat jylle beplan vir 2022, is daar iets waarin jylle werk, het jylle dalk nuwe projekte, produkte? Die nuwe produk wat ons het is eintlik die nuwe side by sides en utility 4x4s wat nou inkom. Dit is die Seat Motor. Okay. Dit is 'n ons is bietjie nuut in Suid-Afrika. Ek is die Limpopo distrik se dealership. Seat Motor is 'n baie goeie brand. Dit is 49% KTM owned. As jy enige motor koop, kry jy 2 jaar waarborg op hom. Wow. Ja, hulle kom uit met 'n 4x4 systeem, 'n winch, hy's gemaak vir 'n gesin, hy's gemaak vir plaaswerk, hy's gemaak even vir reisie as jy wil doen. Yes. O, dis baie interessant. En ja, sterkte met daai. En ek dink ons het van daai foto's in ons artikel, nee, so mense kan bietjie sien. Ja. Hoe dit lyk, en ja, jou, dit is nie net een werkswinkel nie, maar jy het ook een baie stunning showroom, so ja, ek sien vreselik uit om nou, laat ons lesers en ons kijkers bietjie meer oor jou fantastiese besigheid kan sien. En ja, weet jy wat, Jaco, dit is een absolute voorreg gewees. Ek dink jou passie en jou liefde vir wat jy doen van 'n jong ouderdom af, en ek dink nog steeds jou pa talent daar gesien waar, deur jou paas talent wat hy in jou raak gesien het, weet partijker is mense, sien ander mense iets in jou raak, wat jy nie noodwendig in jouself raak sien, en ek denk dit het moontlik gelei tot jou, ook tot jou, of bijgedra, tot jou sukses in jou besigheid, waar jy is vandag, so, weet jy wat, kudos to you, well done, en ja, ons sien vreselik uit na hierdie uitgawe, en starte vir 2022, Ag, baie, baie dankie, en ek wil net ook die geleentheid gebruik om deVonk dankie te sê, om het tykie met my te gepraat het van alle mense. Ek weet, daar is baie mense wat baie beter is, ek is 'n motorfietsry, maar baie, baie dankie aan deVonk. Dit is 'n baie groot plezier, Jaco. Ja, deVonk is, maar ek wil net vir jou baie sê, deVonk is, ons het 24 leefstyl kategorieë, en ja, ons het, jy weet, jou acteurs en jou actrices, actors and actresses, en ons het ons sangers en ons skrywers, en maar weet jy wat, ons het ons entrepreneurs. En deVonk het ook, maar as 'n klein besigheid begin, en ons groei. So, vir ons gaan maak het nie saak wie of wat jy is nie, of jy nou entrepreneur is, en of jy nou iemand is wat niemand al van gehoor het nie. As jy 'n inspirerende story het en 'n sukses story, dan jy weet, dan is dit vir ons absolute voorreg om jou te hê. So ja, dit is vir ons 'n voorreg om jou so met ons te feature. En dit is 'n baie groot plezier. Ja, baie dankie. Ek hoop ek is 2023 weer saam met julle. Ja, ons sien, I don't know, ons miskien bietjie by jou kom, Karen. We gaan ons vir 'n spin. Ja, in die side by side in die motorfiets, die CF motors. Dis reg, so ek bring my filming crew, bring ek saam. Dis sien julle 2023. Dankie, Jaco, vir jou tyd. Mooi bly. Tot ziens. Bye-bye. Tot ziens.